En in plaas van trane sal ons glimlag op ons gesigte hê. Kom ons buig ons hoofde vir 'n woord van gebed. Ons almagtige Skepper God en Hemelvader, Here, ons kom vanoggend voor U met swaar bewoe harte en ek wil vra asseblief dat U elke persoon wat hier is vandag sal bystaan. Lei ons met die Heilige Gees, Here. Laat die Heilige Gees wat ook die groot trooster is, trane afvee en ons styf vashou in hierdie swaar tyd. Here, waar ons kom om tannie Sophie se lewe te vier en terug te dink aan dit wat sy teruggegee het aan die mense wat hier so voor ons sit vandag. Here, ons weet sy het 'n vol lewe gehad. Ek wil ook vra dat die goeie voorbeeld wat sy vir haar kinders en kleinkinders gestel het, dat dit ook iets is wat ons almal deel kan maak van ons eie lewens en ook op so 'n bevoordeelde manier U te kan dien. Ons bid hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar alleen uit die groot en heilige naam. Amen. Vir ons skriflesing, en julle hoef nie te blaai nie, ons sal dit, daarso is dit op die bord, julle kan maar volg as julle wil. Psalm 23 vers 1 tot 6, dit is ook die hele Psalm 23. 'n Psalm van Dawid. Onthou vir my daardie klein stukkie, Psalm van Dawid. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskare wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in die lengte van my dae. Nou gewoonlik sal 'n spreker by 'n begrafnis sal hy 'n teks uit die Bybel uitvat en hy sal so klein bietjie uitbrei op dit wat daar voorgegee is en hy sal dit in sy praatjie gebruik. Maar vandag gaan ek weer 'n bietjie anders te wees en ek het hierdie teks toe ek dit gekies het ek dit nie gekies want ek wil daaroor spesifiek praat nie. Ek het dit gekies want daar is 'n klein verandering wat ons aan hierdie teks kan bring. Ons hoef dit nie noodwendig in ons Bybels in te krap nie. Dit is 'n maklike verandering wat ons aan die teks kan maak. En vir vandag se gebruik gaan die verandering wees 'n Psalm van Sophie de Wet. As ek terugdink aan die eerste keer wat ek vir tannie Sophie ontmoet het, en ek dink spesifiek oor wat haar houding was teenoor dit wat sy in die gesig gestaar het, die moeilike omstandighede wat sy op daardie oomblik gehad het toe oom Tom afgesterf het. Ek het gekyk na hoe sy praat, wat sy sê en algemeen wat is haar houding met hierdie moeilike omstandighede waarin sy is. En toe ek aan dit gedink het in hierdie week, toe het ek by myself gedink, tannie Sophie kon hierdie Psalm geskryf het. Dit sou haar woorde gewees het wat die psalmskrywer ook hier vir ons gegee het. In al die tyd wat ek vir tannie Sophie gaan kuier het, sy het gelukkig so 'n paar maande na ek haar die eerste keer ontmoet het, sommer net hier naby in die aftreeoord geskuif en ek kon haar 'n bietjie meer gereeld gesien het. En elke keer as ek met haar tyd spandeer het en ek het gepraat, het sy nooit gekla nie. Sy het gesê, ek het vir haar gesê, hoe gaan dit? Dan sê sy, ag, dit gaan nie te goed nie, maar die Here sal my daardeur dra. Sy het konstant gesê, sy mis voor Tom, maar die Here sal my deurdra. Dit is haar woorde wat ek vandag eerder aan dink, as om vandag te kom sê, ons kom betoon ons laaste eer aan haar, maar dat ons eerder die geleentheid moet gebruik om die voorbeeld wat sy ons gegee het, juis in die woorde van, die Here sal my deurdra te gebruik, en laat sy vir laaste kans gee, om ons te onderrig, in dit hoe sy haar lewe gelei het. Nou ons hoor baie keer die woorde van sekere mense, en hulle sê, life is what you make of it. En tot 'n sekere mate kan dit waar wees, dit kan wees, dit wat jy in die lewe doen, dit is wat jy daarvan maak.
maar eintlik kan dit nie in volheid tot waarheid kom nie. En jy kan dit nie regtig die lewe so maak as jy dit nie glo, in jou binneste voel en uitleef nie. Nou ek kan hierso vandag kan ons hierdie gebou uitloop en ek kan sê ek voel soos 'n miljonair. Ek glo ek's 'n miljonair. Ek gaan 'n miljonair wees. Die probleem is die kanse is baie skral. Ek gaan 10 teen 1 nie 'n miljonair wees nie. Dieselfde kan ook gaan as ek sê en ons sit met ons studente hier voor ons, ek kan sê ek gaan 'n dokter wees. Ek glo dat ek kan 'n goeie dokter wees, van môre af gaan ek 'n dokter wees. Is enigiemand van julle bereid om my eerste pasiënt te wees? Nee. Ons moet die studies insit. Vir die miljonair moet die werk ingesit word om die geld te kan verdien. Die dokter moet gaan studeer en die prakties doen om die kennis op te doen. So daar is sekere dinge wat ons moet doen voordat die lewe regtig kan wees wat ek daarvan maak. Nou dit is dan hier waar tannie Sophie vasgehou het en sy kan wel gesê dat sy het geglo, sy's 'n kind van God. Sy het dit gevoel in haar binneste en sy het dit uitgeleef en ek is seker elkeen wat met haar tyd spandeer het, kon dit uit haar lewe uit ervaar het. Sy het gevoel dat die Here sal haar deurdra. Sy het dit geglo en sy het dit ook so uitgeleef. Maar ek kan julle beloof dat hierdie verhouding wat sy gehad het nie net outomaties eendag met 'n knoppie aangesit en dis hoe sy gevoel het nie. Daar is werk ingesit. Iewers in haar lewe moes sy self die besluit maak dat ek gaan hierdie Jesus persoon waarvan ek hoor, gaan ek aanneem in my eie lewe. Sy het gehoor van die beloftes wat Jesus maak en sy het gesê, hierdie is beloftes waarin ek wil deel hê. En so het haar loop met Jesus begin. Natuurlik is die slagspreuk wat die Engelsman ook sê baie waar. There is no such thing as a free lunch. Nou vir hierdie beloftes wat Jesus aan tannie Sophie gemaak het, om enige krag te kon dra, moes daar 'n baie duur prys betaal word. Gelukkig hoef tannie Sophie nie hierdie prys te betaal het nie, want die dag toe Eva haar hand uitstrek en die vrug aanraak van die boom van die kennis van goed en kwaad, het daar klaar iets gebeur. Daar's 'n plan in aksie gesit. Op daardie oomblik wat sy die vrug aangeraak het, is daar in die hemel gesê deur God die Vader, vir die loon van die sonde is die prys die dood. En hy het ook gesê, uit my liefde vir hierdie mens, kan ek nie toelaat dat hulle verlore moet gaan in die dood nie. Iemand sal die prys moet betaal. En op daardie oomblik het Jesus opgestaan en gesê, ek sal gaan. Ek sal hierdie prys gaan betaal. So het dit dan ook moontlik geword vir my, vir tannie Sophie en ook vir julle, om deel te kan hê aan hierdie ewige lewe. Hoe ons kans kan kry om dit wat Jesus nie net vir tannie Sophie beloof het nie, maar vir ons elkeen, om dit te kan beerwe, om ons stukkie van die paradys saam met ons Skepper te kan kry. Al wat ons moet doen, is ook soos tannie Sophie, hierdie psalm ons eie te kan maak, waar ek my eie woorde in hierdie psalm sit en sê, ek, Nikotenus, skryf hierdie psalm, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. As hierdie ons psalm word, en ek dit reg kry om ten spyte van die swaar dinge in die lewe, al die seer kry wat ons hier ervaar, nog steeds in hierdie wêreld te kan wees, en positief te kan bly soos tannie Sophie, dan sal ons dit reg kry om saam met Jesus hierdie kosbare tyd te spandeer. Die ander ding wat tannie Sophie ook altyd mee besig was, en ek weet nie wie van julle seker daarvan nie, maar elke keer moes ek hierdie woorde hoor, en sy het gesê, ek bid vir my kinders. Dis nie net vir haar kinders nie, maar vir haar kinders, haar kleinkinders, haar familie, die mense met wie sy in aanraking kom. Sy het self gebid vir die mense wat saam met haar in die aftreeoord was. Sy het gesê, sy probeer na hulle uitreik, maar sy sien sy dring nie deur nie. Sy het aanhoudend hierdie voorbidding gedoen vir julle wat hier so sit vandag. Haar gedagtes was konstant by, sy weet sy gaan na Jesus toe. Sy wil julle ook daarso hê. In 'n tyd wat sy eintlik erg hartseer was
en haar gesondheid dag na dag agteruit gegaan het, waar sy eintlik in 'n tyd was waar sy maklik dit kon regkry om tyd net aan haarself te spandeer, het sy eerder gekies om daardie tyd aan haar familie te spandeer, om te bid sodat elkeen in hulle eie lewens hierdie besluit kan maak om te sê, ek skryf hierdie psalm, die Here is my herder. Familie was baie na aan haar hart en ek het haar slegs geken vir 9 maande en ek kan agtergekom het in elke woord wat sy sê dat sy dink konstant in haar familie. Vandag is ek nie so erg hartseer oor tannie Sophie wat gaan slaap het nie, want ek het geweet uit al my ervarings met haar dat sy die ewigheid saam met Jesus sal ontmoet, dat sy slegs nou gaan rus het en dat sy wag in die graf vir daardie wonderlike oomblik om te kom wanneer Jesus sê, kom na my toe, wanneer die engele gaan kom en ons bymekaar gaan maak en ons op gaan vat in die hemele en ons na ons Skepper toe gaan terugvat. Vandag is ek hartseer wel oor die wysheid en die lewenservaring wat sy ons nog kon gebied het, waarop ons nou nie meer na haar kan kyk en in haar oë kan kyk vir dit nie. Ons sal van vandag af self moet gaan ondersoek doen. Ons sal self hierdie werk moet doen om hierdie wysheid en lewenservaring op te bou. Die geloof wat in haar lewe was en dit wat ek kon gesien het, het elke dag mense om haar geraak. Ek persoonlik het baie by haar geleer. Ek het gesien wat dit is om ware geloof te kan hê. Wat het sy vir julle elkeen beteken? Wat het sy vir julle geleer? Vandag is 'n tyd wat ons moet terugdink daaraan. Daardie kosbare oomblik weer ons eie maak en leer uit die voorbeelde uit wat sy vir ons gegee het. Sal ons dit kan onthou, maar meer belangrik, sal ons dit kan uitleef, soos wat sy dit uitgeleef het. Sal ons ook met vertroue kan sê, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Amen. Ons sal nou open met ons eerste lied.
maar sit. En dan sal ons nou kans gee vir die huldeblyke. Ons gaan nie naam vir naam uitroep nie, maar julle kan mekaar maar so volg, soos wat elkeen dit klaarmaak. Sophie de Wet, softly and tenderly. That's how I remember. That's how I remember my mother. And she repeatedly sang that song, and something that is so appropriate. But anyway, I don't have much to say, but what I wanted to say to you is that, ek praat Engels, omdat die mense, ek het familie wat sê, en my seun het ook familie wat sê, wat graag wil kyk en sien, so ek vra verskoning, ek gaan Engels praat, vir hulle doeleindes. Namens my seun Kevin, my klein seun Rian, sy vrou, my seun Michael in Dubai, sy familie en almal wat hier is, wil ek net sê, my ma was 'n wonderlike aansporing in my lewe gewees. Sonder haar sou ek nooit die wiskundige kennis gehad het, as dit nie vir haar was nie. Ek kon nooit tydens skoolvakansies kan speel het, sonder dat ek my leer jou 2 times tafel, leer jou 3 maal tafel, learn your 2 times table, sorry I forgot about that, learn your 2 times table, learn your 3 times table. Tomorrow it was a 4 times table, and that's how it went. My entire life was based on getting yourself educated, doing the right thing, and making sure that you do what is good for you and what is good for the next person next to you. Just want to go back. I moved to Ireland at the end of March, and I worked there. The last week in August, I spoke to my mother. Sonia went to go and visit her. I went to go and spoke to my mother, and my plans were to return at the end of March. I then changed it, provisionally to come back at the end of October to come and see her. At the end of August, I spoke to her, and she sounded very, very frail and not very well. So on the Sunday, the 4th of September, I made a decision to come and attend her birthday. The birthday is today. Today we bury her. On the 5th, I resigned, did my 2 weeks notice, and on the 20th, I sat at Dublin airport, waiting for my flight to board, and I got a message. My mother had passed on. The intentions were to come and see her. We are here to celebrate that in the fashion of a funeral. And without going into much of the past and how we had lived our life, she was dedicated to her children. She was dedicated to her grandchildren. She was very fond of my grandson, her great-grandson, and all the other grandchildren. And she never had any horrible word to say to anybody or about anybody. To get back to the song that we sang here, softly and tenderly, my mother, the last time I saw her at the old age home, was exactly that. She was softly and tender, and all she wanted to do is to ensure that we join her in the life thereafter. And with that, I say thank you to all for coming. That's the end of me. Thanks. Ek gaan dit net lees, so verskoon my maar. Soveel het deur my gedagtes gegaan oor wat ek moet of kan sê, en dit is nie maklik nie. My liewe moedertjie, die lewe het verander na pappie se dood, maar die lewe het verander Dinsdag die 20ste September, toe ek die opgeroep gekry het om te sê, ma is oorlede.
Dit was 'n voorreg vir my gewees om daar te kon wees vir ma tot die einde. Maar my hart is vandag baie seer. Maar tog juig ek vir jou. Want jy het nie meer pyn nie. En die volgende stap in jou journey is om die Here op die eendag te sien op die wolke. My ma het al lewe en haar man en kinders uitgeleef. Maar so goed as die tye was, jammer. So goed as wat die tye was, was daar die slegte. Die dood het van haar ma het swaar op haar geweeg. Soos elke huwelik in die lewe het my pa en ma ook striwelinge gehad. Hulle het in die 64 jaar van saamwees baie sakke sout opgeëet. Ons moes sien hoe my pa en ma ouer word en hulle kragte verloor. Ons moes sien hoe my pa met demensie moes sukkel en hoe seer dit my ma gemaak het. Om te sien, haar man is nie meer wat hy was nie. Sy het haar lewe aan hom bedien en toegewy tot die einde. Ek sê baie dankie vir my ma vir alles wat sy vir ons as kinders, kleinkinders en my pa gedoen het. In die laaste jare voor sy my pa aan die dood afgestaan het, 9 maande terug, was dit frustrerend met tye om te sien hoe sy haarself heeltemal laat agterstaan. Vir die gemak van my pa en ons moes maar baie keer veg om haar na haarself te laat kyk. My ma was baie lief vir die Here. Sy het baie hard gewerk om 'n Christelike omgewing te skep vir haar familie. Jy het haar nooit gesien sonder Bybel of Christelike leefstof om haar nie, selfs tot die bitter einde. En vir die toewyding aan die Here en haar familie en veral aan my pa en om haar finaal af te sien van die aardse lewe, lees ek die volgende woorde wat Paulus aan Timothy geskryf het, net voor sy dood, met regstelling, omdat hy die Here liefgehad het en sy lewe toegewy het om sy naam te verkondig. Ek gaan dit in Engels lees, 2 Timothy 4, verse 6-8. For I'm already being poured out like a drink offering, and the time for my departure is near. I've fought the good fight. I've finished the race. I've kept the faith. Now, there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award me on that day. And not only to me, but all who have longed for his appearing. I'm grateful that she knew the Lord and made Jesus an Alpha and Omega. She taught me the eternal hope and Christian life through the death and resurrection of Jesus Christ. For that I'm forever grateful and do not regret it one bit. I leave her with one final message through the Song of Casting Crowns, which also says the words I struggled to say. If I only had known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I give for one more day with you, because there's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's going to heal with time, but I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed and healing mine is healing mine. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There will be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. But now you're standing in the sun. You fought your fight and your race is run. The pain is all 1,000,000 miles away. The only scars in heaven, they don't belong to me and you. There will be no such thing as broken, and all will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven here are on the hands that hold you now. Hallelujah, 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 for the hands that hold you now. There's not a day that goes by that I don't see you. You live on in all the better parts of me. Until I'm standing with you in the sun, I'll fight this fight and this race I'll run. Until I finally see what you can see. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that in the only scars in heaven are the ones that hold you now.
I'm just going to read the eulogy from Bradley as well. My seun wat in New Zealand is. Morning, everyone. Thank you for coming to remember the beautiful love of my Oma, or Oma Sophie to many. This past week, as we said goodbye to Oma, it hit me how incredibly lucky I have been to have my lovely Oma with me for the past 32 years. She was an integral part of my life. It is often said that our parents give us life and our grandparents give us a sense of who we are and where we came from. Nothing could be more true about grandparents, and especially Oma. I fondly recall having Oma's guidance throughout my life. From a young age, I would spend weeks in the care of Oma and Opa, learning about my heritage, learning to speak Afrikaans, and eating homemade apricot jam sandwiches. Oma was a woman with tremendous faith and love and care for us, her children and grandchildren. She devoted majority of her life to faith, Opa and family, without putting herself first. She was undoubtedly the matriarch of our family. She was the rock that grounded us. She never allowed us to forget our values and where we came from. She kept us focused on our past teachings and helped shape us to the family we are today. At times, Oma would be strong, stern, and you would definitely know you have done something wrong. But nothing more than anything, Oma taught with love. She may not have approved of everything we did, but the love she felt for us was unconditional. She never judged, but tried to gently guide us in the right direction. This was definitely evident when my older cousins, Kevin and Michael in particular, thought it would be a great idea to tell Oma, we're going to play tennis at the school across the road, but instead go play pool and talk with girls in town. Eventually we got caught out by Opa, who did a drive by the school, and we were not playing tennis. Upon getting home, I will never forget the stern look on Oma's face, a little shake of the head but no words. Instead of using harsh words, the subtle look of disappointment was enough punishment one needed. Lesson learned. This was, however, made better by Opa, sneakily giving us some biltong in the garage, following the disappointed look. I fondly recall spending a school holiday at Oma and Opa's house in the Northern Cape Rats. A young Louis and myself, being boys and playing silly games, thought it would be a good idea to throw a blanket over our heads and run around the house like a ghost. All was well until Louis' big head ran into the security gate, leaving a gaping head wound and a screaming Louis. Oma used her stern voice and sent me crying to the bedroom. Needless to say, I learned that running in the house blindfolded is not a good idea. Oh, and that Louis was a toddler with a big head. Oma, while I write this memory of you, I'm overcome with emotion. You are a big part of who I am today. Even though I knew that one day you would leave us, I can't quite believe you are gone. You impacted my life in so many ways. You shaped who I am, and you influenced all us greatly. I will always love you and save a special corner of my heart to keep you with me. And I know we will miss you every day of our lives, but thank you for 32 amazing years together. I draw closure and happiness knowing you will be sitting alongside Opa, once again together, happily guiding me from above, another angel in heaven. Give Opa a hug for me, and until I see you again, rest in peace. I love you, Oma. Thanks. Môre almal. Ek wil net begin deur om vir ouma te sê baie dankie vir alles wat ouma vir my beteken het en gedoen het oor die ek vergeet altyd my ouderdom, maar 24 jaar wat ons al leef. Dit was altyd lekker om vakansies te gaan hou het daar in Warrenton saam met ouma hulle, toe ek en oupa gaan visvang het en ons kom terug met die klomp vis en ouma trap vir oupa uit want daar is nie meer plek in die vriesers nie. Die tye wat ouma saam met my fiets gery het, saam in die tuin rondgehardloop het, en selfs die dae wat ouma saam met my rugby in die tuin gespeel het, sal nooit vergeet word nie. Al die tye wat ons saam met ouma op die strand kon rondloop, skulpies optel, dat ons dit oral in die huis kon gaan versier het.
Veral die ondersteuning wat ouma en oupa langs die rugbyvelde vir my gegee het, sal nooit vergeet word nie. Ek gaan dit baie mis om saam met ouma kaarte te speel. Dit is 'n herinnering wat ek vir ewig sal koester en definitief 'n punt daarvan sal maak om eendag my kinders te wys hoe om hierdie lekker kaartspeletjies te speel. Dit is met groot hartseer dat ons ouma vandag tot rus lê. Ouma was nog altyd 'n unieke vrou gewees en dinge op haar eie manier gedoen. Stuur asseblief groete vir al ons mense daarbo en geniet ouma se eerste hemelse verjaarsdag. Môre almal. Trust Bradley to bring a bit of humor in, and Louis still has a scar of that bump in the security gate. Ek wil net, dit is wie my ma was. Nie die vrou wat ons die laaste 2 jaar geken het nie. My ma was vir my 'n baie mooi vrou. As 'n jong meisie het ek het altyd daai een spesifieke foto van haar bewonder. Maar ek begin. Simba van The Lion King se pa Mufasa het so mooi vir hom verduidelik van the circle of life. Presies 83 jaar na my ma op hierdie dag, 27 September gebore is, kom ons aan die einde van haar sirkel. En ek is vandag hier om hulde aan 'n besonderse vrou te bring. My ma was die gare draad wat ons familie aan mekaar gehou het. Al het ons dit nie in daardie stadium besef nie, was ons kinders daar sorgvry en goud werd. Maar soos alle kinders het ons dit nie waardeer nie. My ma was nie iemand wat haarself belangriker as enige iemand ander geag het nie. En sy het baie saam met ons en ons maatjies Randers en Open Gates gespeel, soos met die rugby en die fietsry. Maak geen fout nie. My ma was baie vinnig en het baie kere vir ons en ons maatjies ore aangesit. Ek onthou toe ek in standaard 7, nou graad 9, 'n handsels moes maak vir huishoudkunde, want ek het gesak in naaldwerk en in enige breiwerk. Moedeloos en 'n baie geknoeiery en baie raas van die juffrou, het my ma dit vir my klaar gemaak. Dit was so uitstekende kunswerk dat my juffrou dit nooit weer vir my teruggegee het nie, omdat sy so gaande was oor die handsels. Vandag wil ek dankie sê dat ma daar altyd daar was vir ons en dat ma kon onderskei tussen wat ons wou hê en wat ons regtig nodig gehad het. As kinders moes ons altyd verslag gee oor waar ons was en saam met wie. En my ma was nie skaam om ons te tugtig nie, en dit is om terug te kom na wat Bradley gesê het. Daardie look van disappointment het ons baie duidelik geweet. Al het ek my tye gevoel, dit was 'n bietjie harsh. My ma het my vandag gemaak wat ek is. Sy het vir my 'n uitsonderlike voorbeeld gestel oor hoe om my man en kinders eerste te stel en onvoorwaardelik lief te hê. My ouers sou 2 November 65 jaar getroud gewees het. My ma was 'n uitstekende vrou vir my pa en het hom met soveel deernis versorg toe hy met demensie gediagnoseer is. Sy het nie een oomblik gewankel nie en was tot aan die einde aan sy sy. En sy het nuwe betekenis gegee aan die woorde in die huweliksformulier. Tot die dood ons skei. Ek wil graag die geleentheid gebruik maak om vir Jiks dankie te sê. Dankie dat jy bedank het om vroeër my mami uit te kom en met haar verjaarsdag hier te wees. Ek en jy was albei een dag te laat. Ek wil ook vir Tannie Mary bedank. Tannie Rikkie, wat altyd daar vir haar was, van gaan kuier het, sedert my pa se dood. Sy was so opgewonde as sy vir my kon vertel dat Tannie hulle daar was. Ek sê vir Tannie hulle dankie. Hierdie begrafnis het ons familie weer nader mekaar laat kom. Tannies, ooms, niggies en neefs. En ek is dankbaar vir almal wat vandag hier is om ons te ondersteun. Saam met die dankies wil ek dankie sê aan Gerard, Louis en Emma
sedert my pa se dood, en sedert ons hulle in 'n huis moes sit, was dit nie baie maklik nie, en ek weet julle het nie altyd maklike tye gehad nie. Ek sê vir julle dankie, dat julle daar was en nog steeds is vir my. Die tyd het aangebreek om my ma te groet, en hierdie is vir my een van die seerste totsiens sê. Ek wens ek kon ma nog net een keer sien om finaal te groet, maar dit was nie so beskore nie. Ma se kort siekbed het my weer oor die lewe laat besin. Waaroor dit gaan, hoe kort en hoe kosbaar dit is. My ma was onwrikbaar in haar geloof. Haar geloof het haar gedra. Ma se plekkie is leeg by my. Maar ek berus in die wete dat ma by die Here is en nie meer pyn het nie. Ek sal ma se liefde altyd in my hart saamdra. Want dis 'n liefde wat ek kon vertrou en wat ek altyd sal mis. Rus, ag ma. En ek dink ek het dieselfde woorde gebruik by Tom se begrafnis nadat jy dieselfde huldeblyke gedoen het. Wat 'n vol lewe. Wat 'n voorbeeld vir ons hoe om ons lewens te lei. Ons sal nou staan en saam sing die laaste lied, O Heer my God. Dankie, julle kan maar sit terwyl Gerard vir ons die bedankings doen.
Môre almal. Jo. Net 'n paar bedankings namens die familie. Eerstens die 70ste Adventiste Kerk Panorama Gemeente in Lede. Oom Jan daar agter met wat die klankversorging doen en JB wat die klank alles behartig het. Ornay, baie dankie vir die klavier wat jy vir ons gespeel het. Leraar Nico, baie dankie. Dit was regtig, ek dink maar Sophie het baie waardering gehad vir jou en alles wat jy vir haar beteken het. Baie dankie daarvoor. Oom Callie en leraar Jaco, baie dankie. Oom het maar Sophie verskriklik ondersteun en ek weet sy het dit verskriklik waardeer. En sy het altyd met groot lof gepraat van oom. Dr. Susan Koetser, sy het vir Pa Tom seker vir die laaste 10 jaar het sy hom versorg en vir Ma Sophie teen die einde. Dit was regtig, sy het vir hulle kwaliteit van lewe gegee waaroor ons baie dankbaar is. Afpop, Fourways and especially Christy, thank you very much. There was never anything to worry about. Wat is Henk? Henk is ook hier ergens. Baie dankie Henk, daar sien ek jou daar agter. Baie dankie ook vir alles wat jy doen. Roodepoort Sentrum vir Bejaardes, waar Ma Sophie haar laaste dae deurgebring het. Baie dankie vir hulle ook, in terme van die goeie versorging wat sy daar ontvang het. Blom en die Rykers van Sunflower Surprise. Die familie wat ver gereis het. Kevin from Ireland, thank you very much for coming through. I know Omar would have really appreciated that. Tannie Nella van Warrington af, baie dankie ook vir Tannie wat deurgekom het. Ek weet Ma Sophie sê dit ook baie waardeer het. Familie en vriende wat nie vandag by ons kan wees nie, maar die diens volg via die link. Michael specific, Bradley, Tamika, thank you very much. In New Zealand, we are definitely a universal family, if I can call it that, all spread all over the world. So thank you very much for dialing in. En dan is daar 'n paar boodskappe van familie en vriende en net van boodskappe van bemoediging wat Emma vir ons net gaan deel. The first message I'm going to read is from Kevin's wife, Luda. I am very sorry to hear about your mum. It must have made the trip home quite lonely. My condolences to the entire family. It is really good that Kev is there to be with you at this sad time. It will be great for both of you. Love to all the family. The second message I'm going to read is from Luda's family in Ireland. I wanted to offer my condolences on the death of your grandmother. Please pass on my condolences to your dad. I hope you are doing okay and celebrating her life and memory. Die laaste boodskap wat ek graag wil lees is van Mormantu. Mormantu is ouma Sophie se suster, Tannie Mary, se 9-jarige kleinkind. Luister net hoe eenvoudig en eerlik dit is. Jammer dat jy dood is. Ons sal jou vir ewig onthou. Ek sal jou mis. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, met sulke mooi woorde van mense wat vir Tannie Sophie ontmoet het, besorg ons nou ons haar lewensasem aan U terug, om dit veilig te hou tot op U wederkoms. Here, ons vra dat asseblief dat U hierdie familie sal naby wees. Ons weet dat die proses van rou baie lank kan wees. Ons vra asseblief dat U saam met elkeen sal wees. Raak hulle nou op 'n spesiale manier aan en laat hulle dieselfde liefde wat Tannie Sophie van U af ontvang het en dit uitgeleef het, laat hulle daardie selfde liefde ook so kan ervaar en ook deel maak van hulle eie lewens. Gaan nou saam met ons waar ons paaie skuif in die Here. Hou ons veilig, lei ons met die Heilige Gees en vergewe ons sondes, is ons gebed in die wonderlike naam. Amen. Ons wil vra dat die draers vorentoe kom. Ons sal aan die kus uitneem terwyl almal staan en omdat almal naby familie is, kan hulle maar net saam met ons uitloop. Sodra die kus in die lijkswaar is, vra ons laat almal in 'n ry val buite in die straat en dan soos ons ry sal ons maar bymekaar bly maar net en probeer om nie iemand agterna te laat nie. Ons sal stadig deurgaan. Ek weet nie of almal weet waar dit is nie. Ek is nie seker van hier af hoe om toe kom nie, maar ons sal bymekaar maar net bly sit aan julle hazards, ek weet nie wat dit in Afrikaans nie. En julle kopligte. Dankie.